Ergos Lobgarten uns doch lädt heut und bleibe hier tot in die Ewigkeit. Ek gaan dit gou eers eenmal deurspeel. Dis glad nie moeilik nie, so moenie worry nie. En dan gaan ons as groep dit eenmal deursing. Die note is daar, so die van julle wat kan blad lees, kan dit maar alsomme vanaf die eerste keer saam sing met ons. En dan so ons sing dan die eerste versie twee keer deur en dan net die versie soos dit volg. Julle sal hoor dit is een reël wat dieselfde melodie het wat herhaal word en dan weer 'n tweede reël wat dieselfde melodie herhaal, net nuwe woorde. Dear
Ek wil die naam vir altyd prys, elke dag wil ek die lof besing. U Heere, grote God, U kom die lof toe, U alleen. Ondoorgrondelik is U grootheid, daarom is U waardig om geëerd te word. Ek wil U lof verkondig, Heer, U my God en Koning alde bring. Ek wil U lof verkondig, Heer, U my God en Koning alde bring. Ek wil U naam vir altyd prys, elke dag wil ek U lof besing. U Heere is die grote God, U kom die lof toe, U alleen. Ondoorgrondelik is U grootheid, daarom is U waardig om geëerd te word. Ek wil U lof verkondig, Heer, U my God en Koning alde bring. Soms wil ek net jubel in refreine wat die verstaan, want hoe kan ek in woorde die verheerlik vir my bestaan? Soms kom daar een stilte voor my lewe as het jy, maar soms breed dit uit in lofsang en dit vol elke van julle sê baie welkom in die kerk vanoggend. Ek het gedink is lang naweek, ons gaan 'n bietjie min wees, maar ek sien u het almal terug gekom. Baie baie dankie. Baie welkom aan 'n klompie besoekers vanoggend. Is my kleinkind word gedoop. So die ander oupa en ouma van die brandkant van Stellenbosch met neefs en niggies en sissies en ooms is almal hier. Ons ander kinders is hier, so aan julle almal baie welkom. Die afkondigings moet julle gerus deurlees. Daar is baie oor die bazaar wat ons oor 2 weke gaan hou. Ons soek nog baie hulp. Die samenroepers is daar. Kyk asseblief daarna. Ons nuwe kommunikasiebeampte is op haar pos. Enig iets wat u het wat nieuwswaardig is of wat gesê moet word, bel asseblief vir haar of stuur haar 'n e-posie. Dit maak net haar werk baie makliker, want sy moet alles op Facebook sit en sy besorg dat dit op ons webblad sy kom. So asseblief stuur dit vir haar. En dan het ons Jackie de Kok het 90 geword vanjaar. Oom Petrus Brits 94. Is 'n baie besondere tyd om te bereik. Baie geluk aan hulle.
en dan een hele klompie wat siek is, vir wie ons sal bid, en dan is daar ook een paar mense oorlede, wat diep spore in ons gemeente getrap het, op Isaac van der Walt, Dominee Frans Linde, van Huis Letitron, oom Piet Joubert, wat een ouderling hier was vir baie jaar, en sy vrou was baie actief, hulle is vandag op een beter plek, as wat hulle was toe hulle by ons was. En daarom dank ons die Here vir hulle lewe. Ons gaan nou met ons erediens begin, en ons gaan besef dat ons is in die teenwoordigheid van die Here. Daarom kom ons raak allemaal stil, en dan wy ons ons toe aan die Here aan wie ons behoort. Kom ons word stil, en dan sing ons. Na my toe kom, alle kinders, laat die kinders na my toe kom en moet hulle nie verhinder nie, want die poorte van my ryk staan oop, waarwyd oop, laat hulle allemaal groot en klein na my toe kom, binne hierdie waarwyd oop hek, laat al die mense na my toe kom, alle mense, van alle oorde en vanuit elke ander plek, dat die mense na my toe kom, hou hulle toch nie terug nie, want die poorte van my ryk is waarwyd oop, ook vir hulle, as hulle na my toe kom, soos 'n kind. Genade vir julle en vrede, van God ons Vader, en Here Jesus Christus, en die liefde van God se Gees. Kom ons sing, Here, ons hoor die stem, ons sing het staande. Van ons vrouw, want die liefde oorwin.
ons kind van die woord dat ons saam met die regeer. Ons sal gaan, ons sal leef, soos die woord ons beveel. Ons sal gaan, ons sal leef, soos die woord ons beveel. Soos een kind van die woord. Ek gaan vir Henk en vir Suna Brand vra om na vore te kom. Waarop hulle op die doopvraag moet antwoord. Lieve Henk en Suna, julle het gevra dat julle dogtertjie Beate Brand vandag gedoop word. Sy is 'n teken van julle liefde vir mekaar en sy is vir ons allemaal een klein wonderwerkie. Sy is 'n dogtertjie wat gaan vra vir liefde, vir aandag en vir sorg. En dit gaan vra dat jylle haar lei en begeleid totdat sy uiteindelik as volwassene haar eie vorm vind, wie sy wil wees en wat sy wil glo. Ons wil weet of jylle sal sorg dat sy altyd by jylle huis thuis mag voel. Dat jylle haar sal opvoed volgens die christelike norme en waarde en dat jylle eie handel en spreke gedra mag word deur julle onuitputtelike bron van liefde vir haar en vir die Here. En wat die toekoms ook al mag bring, dat julle en haar sal trou bly op haar lewenspad. Henk en Suna, beloof julle om vir Beate vertrou te maak met die naam van God die Vader, die Seun en die Heilige Gees, dat sy mag leer die God in wie julle glo een liefdevolle vader is en het vir haar wil wees. Beloof julle dat julle vir Beate kennis laat neem maak met Jesus en met sy liefdevolle lewenswyse, dat julle haar naam gekies het omdat julle salig voel en sy salig behoort te wees. Wat is daarop julle antwoord? Henk? Ja. Suna? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons kleintjie is broos met die hele lewe voor haar. Sy is weerloos. Sy het net haar ouers om haar vast te hou en te beskerm en te sorg. En omdat hulle oor hulle eie bevoegdheid twyfel, kom lê hulle haar in die arms en word u haar vader. Graveer u haar naam op die handpalm so dat die haar nooit sal vergeet nie. En by haar sal bly, deur dik en dun. Ons bid het as ons haar nou doop in die naam, die self hier sal wees, en dat die oomblik vir elkeen van ons iets heilig sal wees, omdat u die Here, die oor kinders ontferm. Seën ons nou by die doop, in Jesus naam, amen. Ek gaan vra dat die familie na vore toe kom, allemaal, julle kan allemaal hier kom staan as getuies, Sankie en Mietjie moet kom, en dan het ons een woelige tweeling wat die klinkies moet bring, ek weet nie of hulle dit gaan recht kry nie, maar die opa, oma's gaan ook kom. Julle kan maar vir Beate bring. Beate Brand, ek doop vir jou in die naam van die Vader en van die Seun
en van die Heilige Gees. Hemelse Vader, nou behoort sy aan u, met haar naam geskryf in u boek, en u hou oor haar wag. Ons gee haar in liefde aan u, omdat u die beste Vader is van ons allemaal, en u oor haar lewe sal wag hou. Seën haar en laat sy groot word, om vir u baie vreugde te bring, en tot seën te wees vir baie ander. Amen. Gemeente, julle het nou vandag vir klein Beate hier by julle ontvang, en ek wil vra of julle allemaal onderneem om te sorg, dat Suna en Henk na haar sal kyk, en haar sal ondersteun in woord en daad, maar dat julle ook sal help in haar geloofsopvoeding, met die norme en waardes wat pas by die kerk van Christus. Beloof julle as mede-ouers dat julle na haar sal kyk, as oupas en oumas en ooms en tannies. Wat is hierop julle antwoord? Julle is omring deur familie wat haar graag wil ontvang. Kom op bid toe. Hier is ons klein nietse lidmaatjie in die gemeente. Mag die Here julle seën. Net julle Bybel vir julle kry. As die doopseel vir julle, baie geluk. Baie dankie julle. Kom ons sing allemaal saam. Wat sing ons? My enigste troos in lewe en dood. En miskien is dit die liedjie wat julle haar die heel eerste moet leer, dat sy weet aan wie sy behoort. Baie dankie. Uit die Bybel lees. Die Bybel sê ons is die woord van die Here. En die woord van die Here is vir baie van ons onbegryplik, omdat ons enerzijds nie die context altyd verstaan nie, en daarom dikwels sy eie interpretatie daaraan gee, maar eintlik omdat God sy gedagtes nie onsin is nie. En as hy nie in en deur sy gees homself aan ons openbaar nie, dan vind ons het moeilik om sin te maak uit sy woord. Daarom elke keer wanneer mense uit die Bybel lees, bid die mens en vra mens, dat God ons harte sal oopmaak, dat ons self kan insien waar ons om verkeerd lees en verstaan, maar terselfde tyd kan sê, Here, ons onderwerp ons aan u wil, ons sal doen wat u vra. Daarom soos die kerk vanaf die 4de eeuw bid, gaan ons bid voor ons uit die Bybel lees. Kom Heilige Gees. Kom ons sing allemaal saam. Wat sing ons saam? Heer, wees ons genadig. Kom ons bid saam.
Ons lees uit Matteus 5 vers 1 tot 10. Ons lees uit die 2020 vertaling, hy is op die bord ook, sodat u saam met my kan lees. Toe Jesus die skare sien, het hy teen die berg opgegaan. Hy het gaan sit en sy disippels het na hom gekom. Hy het begin praat en hulle geleer en gesê, gelukkig is die armes van gees, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Gelukkig is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Gelukkig is die sagmoediges, want hulle sal die aarde erf. Gelukkig is die wat honger en dors na geregtigheid, want hulle sal versadig word. Gelukkig is die barmhartiges, want hulle sal barmhartigheid ontvang. Gelukkig is die wat suiwer van hart is, want hulle sal God sien. Gelukkig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Gelukkig is die wat vervolg word ter wille van geregtigheid, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Hier eindig ons skriflesing vir vandag. Julle is vanoggend bekendgestel aan dogtertjie met die naam van Beate Brand, wat 'n belangrike deel uitmaak van hierdie diens. Haar naam Beate het outomaties die teks vir vandag gekies. Beate is 'n Duitse naam. Beata word in die noordelike deel van Europa gebruik in die Skandinawiese lande en ook soms in Italië. Dit is afgelei van die Latynse Beatus wat ons vertaal het met gelukkig is jy. Daarom as mens in die Engels oor die saligspreking of die bergrede praat, dan praat die mens van die Beatitudes. Salig is jy, gelukkig is jy. Beate het so 'n naam gekry omdat sy vir ons 'n klein wonderwerkie was, maar ook omdat haar pa en ma vanmôre beloof het saam met julle dat julle haar die weg sal wys van hoe 'n mens lewe wanneer jy werklik gelukkig wil wees. Daar is omtrent nie 'n boek wat vandag verskyn selfhelp oor hoe om gelukkig te wees nie. Daar is een in 100 en 'n hele paar fakulteite aan universiteite gestig wat gaan oor hoe word 'n mens gelukkig? Wat maak jou volledig mens voel? Toe Paus Paulus vir die eerste keer Iran besoek het, so 'n paar weke terug, en met die paar Christene gepraat het onder die Moslem regering, het hy sy Bybel geneem en vir die Christene wat was gevra om hulle Bybels in die hand te neem en vir hulle gesê, kom ons lees saam Matteus 5 vers 1 tot 10. En hulle het dit allemaal saam gelees en toe het hy vir hulle gesê, julle het nie 'n stem in die wêreld regtig waar julle lewe nie, maar dit is julle identiteitsdokument. Aan die manier waarop julle die saligspreking uitleef, sal julle geken word. Dit is julle getuienis. Salig is jy. Gelukkig is jy. Beate, jy is nou amper 4 maande oud, maar jy is nooit te jong om die saligspreking te word nie. Jou oupa is diep in die 70, maar hy is ook nooit te oud om dit vir die 100ste keer te hoor nie. En so is nie een van julle, te jonk of te oud, om die saligspreking elke dag te lees en te sê, dit is hoe ek geluk vind tussen al die dinge in my lewe deur. Tydens die doop is klein Beate ingedompel as 'n manier om in die wêreld te wees. Sy is op so 'n manier geleer om dit as haar kompas te gebruik. En die doop sê, dit is die pad wat jy sal loop. Die saligspreking of die bergpredikasie is 'n beskrywing van hoe dit lyk om goed te lewe, om te blom in hierdie lewe.
Want dit is mos wat ons vir ons kinders wil hê. Dit is wat ons as 'n gemeente wil hê, dat hulle tot hulle volle reg moet kom en kan blom in hierdie wêreld. Dis die een ding wat vir die opperman wakker gehou het toe hy die eerste keer gehoor het sy vrou verwag. Hy is die enigste man in Afrikaans wat geskryf het oor wat maak 'n mens as jou vrou 'n babatjie verwag. Elisabeth Eybers het baie mooi daar geskryf as 'n vrou van wat met haar aan die gebeur is. Maar hy het haar die kleintjie genoem, 'n klein lig wat binne in die oerwaters rond sweef en van 'n groot goddelike lig bestraal word om as 'n lig in die wêreld gebore te word. En toe vra hy vir haar, watter kaart of watter ster sal ek jou wys om veilig deur die grysland heen te reis? Sal ek van 'n God praat wat verdoem, van Christus en die 10 gebooie noem? Voorlopig dan. Maar onthou altyd aan jou dade grens 'n ewigheid. Wat jy doen, staan opgeskryf in die ewigheid. Jou dade word weerspieël in die derde en die vierde geslag. Jou optrede is van belang, hoe belangrik of onbelangrik jy ook al is. Maar wat kan ek doen? Watter ster kan ek jou wys? Watter kaart kan ek jou gee? Dat jy gelukkig deur hierdie grysland kan reis. Die saligsprekinge is 'n uitnodiging van Jesus af aan die skare. En Beate moet verstaan dat sy haar naam gekry het toe Jesus die skare gesien sit het en sy disippels gaan roep het sy kerk en vir hulle die saligsprekinge geleer het. Die paus sê, hy het gaan sit op die berg, soos wat Moses op die berg opgeklim het. En hy het sy mond oopgemaak en gepraat soos wat God vir Moses die 10 gebooie gegee het. En gesê, dit is hoe God wou hê, julle moet die 10 gebooie lees. Dit is hoe God wil hê, julle moet mekaar verstaan en hoe julle in die wêreld moet wees. Vir ons klink dit asof dit die mees onwaarskynlike manier is van gelukkig wees. Hoe kan 'n mens sê ek is gelukkig as ek arm van gees is? Of as ek treur of hartseer is? Of as ek honger na dors en geregtigheid en uitroep waar is die Here? Dit is toch alles die teenoorgestelde van wat ons sou sê 'n mens gelukkig maak. As ons sê, iemand moet sy beste bereik, dan sal ons vir 'n kind sê, jy moet hoog mik. Jy moet sorg dat jy jouself van goed onderhou. Jy moet nie dink aan diensberoepe nie, maar jy moet gaan dink aan dit wat geld vir jou gaan maak, sodat jy 'n dak oor jou kop kan hê en 'n huis en 2 motors en miskien 3 badkamers en 'n swembad. En dan sal ons dink, jy is gelukkig. Jesus sê presies die teenoorgestelde vir sy disippels. En hy sê die teenoorgestelde vir die kerk. Dat dit is nie die manier waarop die kerk sy geluk moet soek nie. Jesus het die skare gesien en vir hulle gesê, ek skryf my gebooie nie op klippe nie. Moses gaan hulle nie kan stikkend gooi nie. Ek skryf hulle in julle harte, sodat dit altyd hier binne bly. Al word jy self hoe ontmenslik, al word jy self hoe verbrysel, al word jy self deur die lewe vernieuw, in jou staan geskryf, gelukkig is jy, wanneer wat gebeur, wanneer jy my pad volg. Dis nie 'n pad met 'n vol maag nie, dis ook nie 'n pad waarin jy vir jouself goed gedoen het nie. Geluk beteken, om jou roeping in God te vind en te lewe soos hy wil. Daarom Beate, geseend is jy as jy arm van gees is. As alles vir jou nie presies in mekaar pas nie. As jy nie wanneer iemand vir jou vraag oor God vra al die antwoorde gereed het nie. Geseend is jy wanneer jy nog verras kan word oor wie en wat God is. Wanneer jy die verwondering kan leef, omdat jy oorweldig word
deur die grootsheid van sy natuur en van sy skepping, dat jy die mooiheid kan onthou. Geseend is jy wanneer jy arm van gees is. Geseend is jy wanneer jy jou ouers mal maak met die vraag, hoekom? Omdat jy verwonderd bly oor hoe God 'n krap aan mekaar sit en 'n ster laat verskiet. Geseend is jy, klein Beate, as jy treur. As die dood nie vir jou net 'n dooie abstraksie is nie. As jy nie na die nuus kyk, dit nie net maar by jou verbygaan oor hoeveel mense in 'n aardbewing dood is en hoeveel oorlog getuister is en watter bom het nou weer watter stad getref het nie. Geseend is jy as jy kan huil oor ander en jy kan inleef in hulle pyn en hulle seer en deel kan word van 'n huilende massa wat sug en voortdurend bid, kom Here Jesus, kom gou. Geseend is jy as jy jou nie so staal teen die lewe dat niks jou meer roer nie en dat nie 'n stukkie musiek of 'n mooi woord of 'n blom jou ontroer nie. Geseend is jy as jy nie tyd kry om te huil oor wat kan wees nie. Geseend is jy, klein Beate, wanneer jy sagmoedig is. Sagmoedig beteken nie dat jy nie sterk is nie. Sagmoedig beteken dat jy nie te trots is om te sê, ek kan nie meer nie. Ek soek 'n bietjie hulp hier en ek soek 'n bietjie hulp daar. Ek soek 'n skouer en ek soek 'n drukkie van iemand. Maar meer nog, geseend is jy wanneer jy vir iemand anders 'n skouer kan wees. Jou arms om iemand anders kan sit. Of iemand anders kan sê, woorde het ek nie, antwoorde het ek nie. Maar ek hou jou vas, want ek voel saam met jou. Geseend is jy wanneer dit met jou gebeur, wanneer net jy inderdaad die aarde geërf. Dan weet jy inderdaad wat dit beteken om stof te wees en klein te wees. Geseend is jy wanneer jy honger en dors na geregtigheid. Geseend is jy, klein Beate, wanneer jy die beste vir almal wil hê en nie tevrede is met die tweede beste vir hierdie wêreld wat God geskep het nie. Geseend is jy wanneer jy nie net sê, dit is nou maar so en so sal het bly nie. Ek moet vrede maak met wat het is nie. Geseend is jy wanneer jy uiters ontsteld raak oor onregverdigheid. Geseend is jy wanneer jy kwaad raak oor gewoonplein barbaarsheid. Geseend is jy wanneer jy bereid is om op te staan vir wat reg is en jou uit te spreek oor dit wat verkeerd is. Geseend is jy wanneer jy jou lewe sal gee vir geregtigheid. Geseend is jy wanneer jy barmhartig is. Wanneer jy nie wat val en wat struikel en wat oor en oor en oor en oor jou genade toets. Vir wie jy 490 keer moet vergewe. Al sê hulle elke keer vir jou, ek is jammer, net om weer te val en weer te struikel. Want dis wat Jesus doen. Geseend is jy wanneer jy onder die geringste van ons jou verlosser herken. En wanneer jy onthou dat hy gesê, dit wat jy aan een van hulle doen, het jy aan my gedoen. Geseend is jy as jy weet, die een op jou pad, is die een wat God na jou toe stuur, omdat hy hom ook lief het, al het hy 1000 man geval. Geseend is jy wanneer jy kan vergewe, klein Beate, en geseend is jy, as jy weet, God kan jou vergewe, vir alles wat jy doen. Geseend is jy, wanneer jy barmhartig is, en geseend is jy, as jy suiwer van hart is.
as jy opreg staan met geen bybedoelings, met geen enkele ander plan, behalwe om die saad van die koninkryk te saai in hierdie wêreld nie. Wanneer jy konsekwent met die koninkryk werk en opreg voor God gaan staan, wanneer jy met die koninkryk saad liefde plant, wanneer jy bly sing as almal ander ophou sing, wanneer jy bome plant in die hoop dat eendag aan die wêreld weer lyk soos 'n paradys, wanneer jy goeie maniere handhaaf omdat dit jou herinner daaraan dat jy in die teenwoordigheid van God leef en daarom jou woorde moet tel soos wanneer jy sou wees as hy by jou is. Geseend is jy as jy in jou weerloosheid opreg voor God gaan staan en sê, wees my sondaar genadig. Klein Beate, daar gaan tye in jou lewe kom wat jy anders geleer gaan word. Waar mense vir jou gaan sê dat rykdom maak jou gelukkig, dat as jy mag het en jy het sukses behaal, as jy 'n gemaakte mens, dat sekuriteit vir jou belangrik moet wees, dat gemak uiteindelik geluk beteken, dat populariteit en aanvraag wees vir jou gaan help, dat aanvaarding belangrik genoeg is sodat jy jouself kan verloon deur ander as raak gesien te word. Seend is jy wanneer jy omgee wat ander oor jou dink. Die wêreld gaan vir jou leer dat daar baie makliker weë is om geluk te vind. Maar Jesus het na die skare gekyk en bewoog geraak en vir hulle gesê, geseend is julle wanneer julle arm van gees is. En daarom, klein Beate, is jy vandag hier. God het jou hiernatoe gebring. Hy het jou gebring omdat hy glo jy gaan saam met hom help om hierdie wêreld reg te stel, om hierdie wêreld 'n beter plek te maak, om hierdie wêreld reg te bou. En ons is hier om op grond van God se hulp dit vir jou so klein bietjie makliker te maak om hierdie pad te loop. Ons wil jou as ons jongste klein sussie leer om die aangename geur van die lewe te versprei, om het voortdurend te ruik, omdat jy omring is deur mense wat jou lief het. Ons hoop ons kan jou help, dat jy jou nie sal steur aan die wêreld nie, maar God eerste sal stel. Ten minste, ek hoop dat nie een van ons, jou is een van die kleintjies, sal het struikel nie. Ons staan vanoggend saam met Klein Beate as mede-erfgename van die ryk. Met kleintjies uit voetjies van klei. En kleintjies soek harte vol goud. Ek hoop ons maak die doopgelofte waar in Beate se lewe. Martin Luther het op 'n stadium geskryf vir 'n pa toe die pa geklaad en gesê het, "Now observe that when the clever harlot, our natural reason, which the pagans follow in trying to be most clever, takes a look at married life, she turns up her nose and says, 'Alas, must I rock the baby, wash its diapers, make its bed, smell its stench, stay up at nights with it, take care of it when it cries, heal its rashes and sores, and on top of that, care for my wife, provide for labor at my trade, take of this and take care of that, to do this and do that, endure this and endure that, and whatever else of bitterness and drudgery married life involves. What should I make such a prisoner of myself? Oh, you poor wretched fellow, have you taken a wife and had a baby? It is better to remain free and lead a peaceful, careful life. I will become a priest or a nun, compel my children to do likewise.' What then, Frau Martin Luther, does the Christian faith say to this?
It opens its eyes. Look upon all these insignificant, distasteful, and despised duties in the spirit, and is aware that they are all adorned with divine approval, as with the costliest gold and jewels. The Christian says, O God, because I am certain that you have created me as a man and have from my body begotten this child, I also know for certain that it meets with your perfect pleasure. I confess to you that I'm not worthy to rock this little baby or wash its diapers or to be entrusted with the care of the child and his mother. How is it that I, without any merit, have come to the distinction of being certain that I'm serving your creature and your most precious will? Oh, how gladly will I do so, though the duty should be even more insignificant and despised. Neither frost nor heat, nor drudgery nor labor will distress or dissuade me, for I am certain that it is thus pleasing in your sight. God, with all his angels or creatures, is smiling, not because that Father is washing diapers, but because he's doing so in the Christian faith. Mag julle en ek vreugde vind in die was van doeke en die grootmaak van 'n kleintjie. Amen. Kom ons bid. Hemelse Vader, wat sal ons nou vir ons kinders bid? Vir watter geheim sal ons vra as ons kind later groot is? Dat hulle in die nag wat eensaam is sal weet, skoonheid word gebore uit gemis. Dat hulle in die nag van kwelling en pyn sal weet, dat die morgenster dan die suiwerste skyn. Dat hulle in die nag van liefdeslus sal verstaan, dat teerheid sterker as hartstog is. Dat hulle in die nag van barensnood sal onthou, die lewe is magtiger as die dood. Wat sal as hulle leer van die nag wat hulle laaste sal wees? Dat wie die lewe het, niks hoef te vrees. Gee dat ons self dit elke dag sal onthou. En dis ook om ons wil bid vir hulle wat deur die laaste nag gegaan het en die ewige lewe kon erf. Dis ook om ons beklei en bid vir hulle wat in die laaste nag is, in die donkerste van hulle siekbed. Ons dink aan Dorothy de Pree, aan Chris Elis en Karel van Sail, wat in die Nataljaard wat oorlede is. Ons wil bid vir hulle geliefdes, dat hulle sal onthou dat die lewe sterker is die dood, dat die dood nie die laaste woord oor ons het nie, maar dat ons vir altyd en altyd salig mag lewe en sterwe. Dankie dat ons grootste troos in die lewe is, dat ons nie in onsself nie, maar aan u behoort. Amen. Ons kollekte is by die deure, so ons gaan ons laaste gesang sing. Ons sing 'n ou Halleluja liedjie, wat ek nie dink ons kinders ken nie, maar u kan dit allemaal nog onthou, nader my God by u. En die tweede vers is vir Beate belangrik. Al is ek ver op reis, dwaal ek alleen, al moet ook s'nachts my hoof rus op 'n steen, dan bring my drome my, nader my God by u, nog nader my.
Ons het begin deur te sê, God het sy poorte oopgegooi vir julle en gesê het, elkeen vanmôre is by hom welkom. Op dieselfde manier maak God die deure oop na die wêreld en sê, as hulle nie na my toe kom nie, gaan ek na hulle toe. En hy sê vir julle, julle is my hande, julle is my voete, julle is my stemme, julle is ek. So stuur ek julle na elkeen toe, ongeag wie of wat hy is. Maar voor julle gaan, mag ek my arms om julle hou en vashou en sê, sterkte vir die pad. Mag my genade vir julle genoeg wees en my liefde. En weet verseker, my gees is altyd by julle almal. So wees er amen, Lord, so wees er amen. Ja, laat ons leef soos die